This is Jackatainment with Monet JK. Het is zeker groot op kerstfeest. Ik denk dat het zeker die lekkerste vakantie wat er is in die hele jaar. Maar dit komt voor ons rarig neer daarop dat ons tyd wil spandeer om ons families en ons wil kaart te gaan. En ek denk ek, ons is baie conservatief en traditie vast as het kom by dit ook. Want op die einde van die dag, kerstfeest gaan oor geskenk in die familie en al daar gedeers. Maar vir my is dit een van die grootste vieringe, van die grootste geskenk wat mense op aarde gekry. En dit is die geboorte van ons hemelse vader. So, ek en Adriaan gaan een bol van die tyd hier saam met ons familie hier in vakantie. En ja, hy moet maar wacht en kyk wat sy kerstgeskenk is. Dis net wat ek wil sê, het jy al een kerstgeskenk gekry? Weet jy daarom wat hy al wil het? Hy een paar opties gegee? Hy het my nie een paar opties gegee nie, maar ek kan met selfvertroue sê, ek ken vir Adriaan deur en deur, so ek het 'n goeie idee wat ek van hom wil kry. En ja, ek dink hy is 'n avontuurlustige mens, so dit is die enigste klou wat ek hom gaan gee. En dan as jy hom, as jy vir hom kan skimp skimp hint hint? Skimp skimp hint hint. Ek weet nie, my hand voel so kaal. Sê vir my, en dan, is jy 'n beach of 'n bosveld mens? As jy 'n perfekte vakantie, waar sal dit wees? Ek is beide beach en bosveld. Ek kan nie eintlik kies tussen die twee nie. Ek dink, dit is die unieke ding van Suid-Afrika, as jy kan die strand en die bosveld alles saamvoeg in een vakantie. Dit is nie ver om kus toe te gaan, of om na een of ander wildreservaat toe te gaan nie. So ons maak 'n plan om hierdie December by Alto uit te kom. As ek die see aan daai kant kan sien, en die bokkie aan daai kant kan sien, en Adriaan voor my kan sien, is ek gelukkig. Jackatainment with Monet JK, exclusive to Jacaranda FM.